Drie mans het die 76-jarige Edward de Villiers en sy 73-jarige vrou Ina net na 1:00 vanoggend wakker gemaak. Hulle is in die kombuis vasgemaak waar die aanvallers aangedring het op wapens, die kluissleutels en geld. Dis hier waar die aanvallers die ketel begin kook en 'n strykyster warm gemaak het. Hulle het die egpaar toe na verskillende vertrekke geneem en gedreig om Ina de Villiers te skiet. Toe hulle nie gekry het waarvoor hulle gekom het nie, is kookwater oor Edward de Villiers uitgegooi en sy vrou is met 'n strykyster gebrand. Na byna 3 uur in die huis het die aanvallers gevlug. Hulle is weg met die egpaar se bakkie, maar was in 'n ongeluk betrokke nadat die plaaswag hulle agterna gesit het. Na 'n skietery tussen die plaaswag en die aanvallers het hulle die veld ingehardloop. Hoewel nie alle voorvalle van misdaad op plase in die omgewing wreed is nie, bly misdaadbekamping 'n probleem. Want die hulp wat ons kry op die oomblik van die owerhede af om misdaad te besprei in die omgewing is onvoldoende. Na die moord toe is daar 100 voertuie op die toneel en almal hardloop soontoe. Maar waar ons elke dag met misdaad sit op die plase, kry ons geen hulp nie. Die egpaar is eers in die plaaslike hospitaal vir hul brandwonde behandel, maar is intussen oorgeplaas na die Milpark Hospitaal in Johannesburg. Boere in die omgewing is baie ontsteld. Die gemeenskap van Ermelo was aanvanklik geskok toe hulle hoor van 'n tweede aanval binne minder as 'n week in die Ermelo area. Dit het egter vinnig verander in 'n dreigement van reg in eie hande neem toe boere besef hoe erg is hierdie slagoffers aangerand en verbrand met kookwater en 'n strykyster. Die polisie ondersoek die voorval, maar geen verdagtes is al vasgetrek nie. Boere in Ermelo leef in vrees en die buurtwag sê inwoners is meer paraat as gewoonlik omdat hulle nie aan die soort misdaad gewoond is nie. Karin Labeskagni, 1 nuus, Ermelo.